met Neville Young. En Neville Young is 'n tegniese skrywer en amateur sterrekundige. Goeiemôre Neville. Goeiemôre Marie-Louise, hoe gaan dit daar by julle? Verstaan, is 'n bietjie warm. Dit is maar altyd bietjie warm hierdie tyd van die jaar en ons is nog nie in Februarie, dis nou eintlik die warm maand. Wel ek hoor, van môre af is dit bietjie koeler by julle, so julle moet dit maar geniet. Ons sal verseker en dan sê hulle mos, hier waar het so warm is en hier waar ons so ver van die groot geboue is, sien ons die mooiste sterre en dit is jou passie. Ja, dit is reg. Soms is daar 'n probleem met te veel sterre, wat ek, as daar nou helemaal vol sterre is, en ek probeer nou een van hulle uit te wys vir iemand, dan is het baie moeilik om te sê wat een is dit. So daar is, selfs kan een mens die sterre geniet in een stad. Ja, en ek dink daarom, as jy klinies dink daaroor, as er veel sterre is, nie 'n goeie ding nie, maar as jy romantisch is, is genoeg sterre vir jou daarom die moeite werd. Ja, absoluut. Nou wil jy vir die luisteraar vertel hoe jy betrokke geraak het by sterrekunde? Ja, maar Louise, ek het in Strandsomers het Wees vir paar jaar groot geword en het was toe hulle begin het met die Gemini en die Apollo ruimtetuie en ek het dit gevolg. Daar was ook het begin van satelliete en ek onthou, as so 10-jarig het ek op die dak gelê en gesoek vir satelliete. So dit is nou waar die passie seker begin het. Jy het nie net die passie bestudeer nie, jy het ook hierdie wonderlike boek geskryf, Sterrekunde binne bereik. Kan jy vir ons so kortliks 'n notedop gee oor hierdie pragtige boek van jou? Ja, ek was genader deur LAPA uitgewers en LAPA bestaan vir iets baie moois, is lees Afrikaans, praat Afrikaans. En hulle het my gevra om 'n boek te skryf vir die man in die straat, vir die leek, oor sterrekunde. Hulle het gevoel dat dit is nodig en toe het hulle my gevra en toe sê ek wel asseblief, baie dankie, ek sal dit met graagte skryf. En dit het my 18 maande gevat. My doel met die boek was om mense te laat verstaan wat hulle wel sien. Dit is so makkelijk om ietsie uit te wys en sê, die ding se naam is dit en die ding se naam is dat. Maar as een mens nie heeltemal verstaan nie, gaan een mens nou weg met, is het makkeliker om te vergeet wat een mens gesien het. Een groot voorbeeld is die Suidelike Kruis. En baie mense vra, waar is die Suidelike Kruis? En dan kan die mense het uitwys, het lyk mos soos 'n kruis. Maar as hulle oor 6 ure terugkom, of as hulle na 3 maande terugkom, en hulle soek weer vir die Suidelike Kruis, dan sal hulle dit nie weer kry nie, want sy oriëntasie het heeltemal verander. So as die mense nou verstaan, hoe beweeg die Suidelike Kruis, dan het die mense 'n groter kans, 'n baie goeie kans, om het weer uit te ken. Behalwe vir die Suiderkruis is daar tans baie interessante dinge besig om te gebeur rondom Jupiter en vir die luisteraar wat later moet deelneem aan hierdie spesifieke boek se wen, as wil ek amper sê as 'n kompetisie, moet nou mooi luister. Wat is tans opmerkbaar in Jupiter? Wel, Jupiter is baie helder op die oomblik. Dit is nou in die aandhemel en baie sigbaar. En wat mense nie van weet nie, is dat met 'n gewone verkyker wat jy in die huis het, kan jy Jupiter se maane sien. En hulle is klein doetjies al by kante van Jupiter, maar die groot en belangrike ding daarvan, is dat een mens kan sien, ding is nie statisch daar buitenkant in die sonnestelsel. Een mens kan oor die loop van aand, miskien oor 'n paar ure, sien hoe beweeg die maane van Jupiter. Nou, omdat ons nou van die sy af kyk, sien ons nie dat hulle in 'n sirkel om Jupiter wentel nie, maar ons sien dat hulle van een sy na die ander toe beweeg. En ek wil hê dat mense moet miskien gaan kyk vanaand en sien wat se maane kan hulle sien. En vanaand, as ons nou kyk van die weste af, ons kyk in 'n noordelike rigting, dan sal, kom ek sê eers wat is die maane van Jupiter? Dit is Io, Europa, Ganymede en Callisto. En daar is 3 van hulle, let wel, daar is 3 van hulle wat groter is as ons eie maan. Ons het altyd gedink, ons het 'n lekker groot maan gehad, maar toe hulle begin, mooi kyk na Jupiter, toe vind hulle uit, nee, wacht 'n bietjie, ons maan is nie die grootste. So daar is 3 van Jupiter se maane wat groter is as ons eie maan. Nou as jy verkykers vat vanavond en jy kyk en jy kyk in die noordelike rigting, dan van jou weste kant af,
die eerste maan wat die mens sal kan sien is Europa, wat besig is om nader te beweeg aan Jupiter. Dan is daar Ganymede, en dan op die ander kant van Jupiter, dis nou op die ooste kant, sien die mens Callisto, wat besig is om nader aan Jupiter te beweeg, en dan is daar Europa. Nie Europa nie, dis die ander ene. Ek raak nou bykie door mekaar, so daar is twee op die linkerkant, dis die weste kant, en twee op die rechterkant. So ek hoop mense kan dit sien, en as mens nou uitgaan, so half, miskien is dit nog baie lig, by julle half acht. Dit is nog heerlik lig by ons half acht. Ja, so miskien van 9 uur af, kyk weer 10 uur, en kyk weer 11 uur, en as julle versigtig, nou, merk waar is hulle teenoor mekaar, sal mens wel een verskil sien. So dit is waar ek voel in my boek, ek sê vir mense, ja, jy kan. Jy kan dit waardeer, sonder dat jy 'n groot teleskoop het, sonder dat jy groot kennis het. So neem julle verkykers en gaan buitenkant vanavond en gaan kyk of julle daai maantjies kan sien. Neville, wat ander planete dink jy is ook huidiglik sigbaar vir 'n persoon wat met 'n verkyker vanavond so gaan soek vir Jupiter se maane? Wel, vanavond het ons in die aand in die weste het ons Mars en Mercurius, maar hulle is nou redelik naby aan die son, so het gaan baie moeilik wees om hulle te sien, en net wel, een mens moet net nie een verkyker gebruik om enigszins in die richting van die son te kyk, dit kan baie baie gevaarlik wees om dit te doen. So dis Mars en Mercurius in die aand, en as die mens nou een goeie westelike horizon het, kan die mens hulle dalk uitken. Maar die groot ene op die oomblik, en dit is nou in die ochend, en dit is Venus. Ek dink, mense, kan het maar nie help om Venus te sien, as hulle mooi vroeg opstaan in die ochend. Venus is nou baie, baie helder. Die ander een in die ochend is Saturnus, wat bykie hoër op is as Venus. So dit is nou die planete wat ons op die stadium kan sien. Wat ek wil net noem, omtrent Venus, is dat so omtrent middel maart gaan Venus verdwyn. Elke ochend, môre is dieselfde tyd, gaan Venus laar en laar en laar wees, ook aan die horizon, en omtrent die middel maart gaan dit so naby aan die son wees, dat jy dit nie kan sien nie. En wat dan gaan gebeur, is dan gaan ons nou gaan weer kyk in die aand, en op die westelike horizon, en so stadig gaan ons Venus sien, wat verder en verder op bokant die westelike horizon klim, met elke aand, so met andere woord is verder van die son af, en dit is wat ons noem oppositie, maar as mens nou verstaan wat gebeur, ons omwentel allemaal die son, en wat nou gebeur met Venus, is Venus gaan die ander kant van die son verby. So dit is hoekom ons Venus nie kan sien nie. So ons, die son sal tussen ons en Venus wees, en na omtrent maart, april, mei, sal ons nou meer en meer vir Mercurius sien in die aand. En dit antwoord een vraag wat baie mense vraag, en dit is wat is die ochendster en wat is die aandster. En in die geval kan ek vir julle sê, Venus, in die geval sal die ochendster wees vir die paar maanden, volgende paar maanden, en dan na maart gaan Venus die aandster wees. So dis die selfe planeet wat nou die ochend en die aandster is in die geval. Eindelike ochend of aandster is enige helder object in ook aan die horizon, en soms as Jupiter nabij is, wat ook baie helder is, kan een mens nou twee aandsterre hee, of twee ochendsterre, of soms Venus die ochendster en Jupiter die aandster. Neville, jy beskik oor een fenomenale, natuurlijk ook historiese dioptrische teleskoop. Vir die luisteraar wat nou nie daarie voorrecht het om so wonderlike mobiele, wil ek amper sê, teleskoop te besit nie, hoe moet hulle maak om vir hulle teleskoop te koop? As hulle nou met hulle verkykers gekyk het en dis nie genoeg nie, hulle wil een bykie verder kyk, wat moet hulle doen? Die teleskoop wat ek het, wat ek al jare gebruik het, is maar een klein teleskoop met een deursnit van maar net 3 duim. En ek het het gekoop van die Suid-Afrikaanse sterrekundige Jack Bennett, wat
in omtrent 1970 rond uit met twee komete ontdek en een van hulle was een van die helderste komete van die 20ste eeuw. En ek het het by hom gekoop en duisende mense het al daardoor gekyk. Maar die raad wat ek nou vir mense wil gee, moet nie verwacht dat as jy die teleskoop sien, dat jy nou prentjies gaan sien wat mense in die soort genoemde coffee table books gaan sien. Jylle gaan definitief meer sien, soos bijvoorbeeld met Jupiter, sal mens nou begin die so bane om Jupiter kan sien, en soms selfs die skade weer van een van die maan, as het nou voor voorbij Jupiter beweeg. Maar die groot raad wat ek vergee is, moet nie eers een teleskoop gaan koop. Kry eers een belangstelling gesels met ander mense, wat ook al iets te doen gehad het met sterrekunde, en vind uit waarna kyk hulle, want dat verskillende teleskope wat nou meer gepas is vir planete bijvoorbeeld, en dan ander om baie dowe objekte te sien wat nou ver buitenkant ons sonnestelsel is. So ek raai aan dat mense, met ander mense kan gesels, en ek weet nie hoe nabij is julle aan die Sedeberge, maar in Sedeberge is daar wel sterrewag, en ek kan vir julle dalk die telefoonnummer gee, of dalk vir julle nou die telefoonnummer by julle hou, ek kan het miskien later vir julle gee. Asseblief. En so dit is die beste raad, want anders koop een mense ding wat nie gepas is vir jou nie. En dit is jammer dat daar so baie teleskoop achter in die kas gebeur word, nadat een mense bykie gesikkel het in die begin daarmee. En ook die belangrikste ding van een teleskoop is die driepoot waarop het staan. Want as mens nou een wankelrige driepoot het, dan is het baie moeilik om die teleskoop stil te laat staan en dat jylle mooi kan kyk. Luisteraar is gesels met Neville Young, uit die boek geskryf Sterrekunde binnen bereik of Astronomy is Within Your Reach. Neville, die tyd haal ons bykie in, ek wil nog bykie oor jou webtuis te ook gesels, maar net so kortliks, daar is een rede hoekom ons weeksdae sulke interessante name het. Kan jy vir ons so die luisteraar net verduidelik waar ons weeksdae se name vandaan kom? Ja, Mattie Louise, baie min mense weet dat hulle betrokke is by sterrekunde elke dag. Want die name van ons, die dae in ons week, kom allemaal van sterrekunde af. Van hulle is nou bietjie gekorrupt, kan ek sê, met tyd, deur verskillende tale wat gebruik is, maar Sondag is wel die naam vir die son. Maandag is die naam vir ons maan. En dan die name in die middel van die week, dinsdag, woensdag en donderdag en vrijdag, dit is nou name wat nou uit die Noorse uitkom, toe hulle nou in Engeland was, en maar dit, hulle kom allemaal af van die name van die sterre, en van die planete, want in die begin onthou, met die blote oog kan een mens omtrent 7 objekte sien, en dit sluit die son en die maan in. So mense, die 7 objekte wat hulle kon sien beweeg deur ons hemel van nacht tot nacht, hulle het hulle gebruik en daarvanaf kom ons 7 dae week. So in die boek beskryf ek precies hoe dit werk, hoe kom ons name van die name van die dae van die planete afkom. Neville, jou webtuiste vir die luisteraar wat jou boek gaan koop en wil koop en moet koop, wil daar meer inligting kry, wat is die naam van jou webtuiste waar hulle meer van jou inligting kan kry? Ok, daar is die gewone www vooraan, en dan is dit StarWaders, dit is nou om te stap in die vlak water, StarWaders, en dan is dit .com, nie kousa nie, maar .com, en wat hulle daar kan kry is links na jou klompgoeders ingesluit, links na die web tuist is van my boek, dus Astronomy Within Reach, is die Engelse boek, en Sterrekunde binnen bereik, is die Afrikaanse boek. So daar kan hulle bykie meer sien, wat is die inhoud van die boek, en dan op die webtuiste is daar die kans om een boek te bestel, en as mense die boek by my bestel, sal ek die boek graag teken en vir hulle pos. Daar is een vormpie op die webtuiste waar hulle dit kan doen. As hulle net nie kan wacht nie, dan miskien stap in by exclusives of stel in by Kalahari, maar ek sal baie graag vir hulle die boek teken en vir hulle pos.
Neville, ons sê vir jou baie dankie. Jy is sekerlik met jou gedagtes en jou oë daarbo in die sterre, maar jy bring dit vir ons hier die luisteraar grond toe deur die wonderwerklike boek Sterkende Binnenbruik. Ek dink nie baie boeke gee vir jou 3D bril saam nie. So dit maak die boek nog soveel meer interessant en soveel meer spesiaal. Ons sê vir jou baie dankie en alle sterkte. Ek is seker daar's nog boeke op pad. Ek hoop so, baie dankie Matthie Louise. Een mooie dag vir jou verder, baie dankie. Tot ziens. Tada. En dis die stem van Neville Young en hy het die boek geskryf Sterrekunde binne bereik. Hierdie boek is vandag 'n wenprysboek en in Ria Bester se tyd geleef hier in Teetydwysies sal sy 'n wenner bekend maak, maar van nou af tot en met dan. Kan jy deelneem? Deel 0272134208 te skakel en dan die volgende vraag te beantwoord. Jy kan ook dieselfde vraag beantwoord deur die SMS-lyn te gebruik. Teen R1.50 per SMS kan jy RN tik, 'n spasie laat, die antwoord neerskryf sowel as jou naam en van en dit SMS na 33282. Die vraag is hoeveel van Jupiter se maane is groter as ons sin en Ria Bester sal dit dan verder voer tydens Teetydwysies en net kort voor die einde van haar program 'n wenner bekend maak. Hoeveel van Jupiter se maane is groter as ons sin? 0272134208 vir Desrey met 'n antwoord of die SMS-lyn 33282 onthou tik RN los 'n spasie gee vir ons daardie antwoord en maak seker jy stuur dit dan 33282 teen R1.50 per SMS.